Men. Is daai Psalm 40 in die Passion Translation net vir my geslat. Dit was goed geweest. Markus 10 vers 13 het 'n baie bekende gedeelte wat julle die pastore al so baie in hulle lewe gehoor gebruik het. En ons gebruik dit gereeld. Ons doen dit baie. Ons doen dit wanneer ons kinders aan die Here toewy. Dan lees ons hierdie gedeelte en ons sê en hulle het kindertjies na hom toe gebring dat hy hulle moet aanraak en die disippels het die wat hulle gebring het gestraf. Maar toe Jesus dit sien het hy hulle baie kwaalig geneem. En hy het vir hulle gesê: "Laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie." Is nogal vir my interessant. Jesus het hulle kwaalig geneem. Dis mooi Afrikaans vir hyd om vir hulle vererg. Hy het hulle kwaad geword en hy sê bring die kindertjies laat die kindertjies na my toe kom en verhinder hulle nie want aan sulke behoort die koninkryk van God voorwaar ek sê vir julle elkeen wat die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie sal daar nooit ingaan nie en hy het sy arms om hulle geslaan sy hande op hulle gelê en hulle geseën Hy het hulle drukkies gegee en toe sy hande op hulle gelê en hulle geseën. Ek wou vanaand so vir 'n oomblik net bietjie met jou gesels oor hoe versigtig ek en jy moet wees in ons gesin of dit in my huwelik is met my lewensmaat en of dit in my verhouding met my kinders is dat ek en jy nie 'n verhindering in ons geliefdese lewe word nie. Jesus het kwaad geword en vir sy disippels gesê moenie hulle verhinder nie, bring hulle na my toe. En dis 'n klomp hindernisse hier voor. Willem kom, kom gou hier. Kan hy optree soos 'n 4-jarige? Ek het nou nie gehoop jou vrou sê so hard ja, laat almal moet hoor nie. Maar wees vir 4 4 is 4 kleiner as hierdie. Want sy wees 4. Jy sien sodra ek en jy, sodra kinders begin groot word en hulle begin beweeg, dan tel ons hulle nie op en ons sit hulle neer waar hulle wil wees nie. Ek gaan jou nie optel nie. Ons stel hulle nie op en ons sit hulle neer daar waar hulle wil wees nie. Ons vat alles wat moontlik in hulle pad kan wees uit die pad uit sodat hulle net veilig daar kan uitkom. Net huis. Jy verstaan dit beter as as ek op hierdie stadium. My kinders loop al jare. So hier's wat gebeur. Jy sien party verhinderings in ons kinders se lewe moet ek as pappa vir hulle uit die pad uit skuif sodat hulle kan verbygaan. Ander verhinderings in die lewe, moet ek hulle en dit gaan ek nie doen nie, moet ek hulle optel en hulle oor dit dra en hulle neersit want dis iets wat ek nie noodwendig kan skuif nie. En dan is daar verhinderings in die lewe wat ek nie kan skuif nie en dit is so groot of so vas dat ek nie my kind daar kan oortel nie. Jy is nogal lig. Dan moet ek vir hom sê, luister vir pappa. Luister vir pappa. Luister vir pappa. Gaan bietjie vorentoe. OK, oppas, kom bietjie links. Hierdie links gaan verby. Ay my kind, jy gee my so veel moeilikheid. Kry net vir jou 'n vrou sodat iemand anders na jou kan kyk. Ons sien baie hindernisse in ons kinders se lewens, moet ons uit die pad uitvat, baie hindernisse moet ons hulle oortel, ander dinge wat hulle verhinder, moet ek en jy hulle navigate, ons moet hulle om dit lei. Die grootste probleem in kinders se lewe, ek het baie jare met tieners gewerk. Kan ek vandag vir jou sê die grootste verhindering in kinders se lewe is nie die obstakels wat pappa kan skuif nie. Dis nie die obstakels waaroor mamma hulle kan tel nie. Dis nie daardie dinge waardeur ons hulle ly nie. Dis wanneer pappa en mamma in die pad sit. Want dis ons plig om hulle nie te verhinder nie, maar hulle te bring. En ek praat vanaand net met jou oor jou kinders nie, want party van ons se kinders sou al oud en of al groot, wat ek so sê. Ons praat, ek praat vanaand met my en met u oor ook ons huweliksmaat. Ek sien ons het elkeen nodig om by Jesus uit te kom. Ons het elkeen nodig om hom te leer ken vir wie hy regtig is. Die vraag wat ek jou vra is: Moenie dat jy in die pad sit van jou vrou dat sy uitvind wie Jesus regtig is nie. Moenie in die pad sit van jou kinders dat hulle nie kan uitvind wie Jesus regtig is nie. Die Barnagh groep het navorsing gedoen in die FSA en hulle het hierdie interessante navorsing uitgebring. Hulle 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 verklaar, hulle sê dat navorsing bewys dat 6% van Christene in Amerika na die ouderdom van 18 tot bekering gekom het. Die ander 94% van Christene het Jesus ontmoet voor hulle 18 was. dit te doen met die feit dat God kinders wil gebruik. Psalm 3 vers 8 sê verlossing behoort aan die Here. En daarom wil ek vir jou sê pappa, mamma, man, vrou, dis nie jou werk om jou man te red nie. Jong meisie, moenie met hom trou sodat jy hom na die Here toe kan lei nie. dit gebeur nie jou kans is 6 uit 100 gaan die dag as hy met jou getroud is iewers besluit om die Here aan te neem trou met een wat voor hy 18 is Jesus aangeneem het as verlosser en saligmaker want jy die helfte van die moeilikheid net die helfte want selfs mans wat die Here dien het moeilikheid Ek lyk like hierdie mense is 'n eerlike klomp mense hierdie. Gewoonlik as 'n ou so iets sê dan sê die vrouens ja, hoor jy. As ek ek sê dit dan kyk al die mans vir hulle vrouens, ja liefie, dis waar ek is vir 'n moelikelheid. Hm? So hulle is eider eerlik of bang vir hulle vrouens. Ek weet nie wat leer jy hulle nie, maar dis een van daai twee. Psalm 3 vers 8 sê dis God wat red. Ek en jy kan nie ons kinders red nie. Jy kan nie jou vrou red nie. Jy hy kan nie hoe hy manikie red nie, maak nie saak hoeveel six packs en hoe groot sy biceps is nie, jy gaan hom nie red nie. Ma moet ook nie in sy pad sit om Jesus te ontmoet vir wie hy reg is nie. Hierdie gedagte wat Jesus met sy disippels deel bring by ons so 'n groot verantwoordelikheid maar dit bring ook by ons so groot voorreg dat ek en jy Jesus sal voorstel dat ons kinders sal voorstel aan wie Jesus regtig is Spreuke 22 vers 6 in die amplified vertaling sê train up a child in the way he should go hoor wat sê die amplified teaching him To seek God's wisdom and will for his abilities and talents, even when he is old, he will not depart from it. Train up your child in the way he should go, teaching him to seek God's wisdom and will for his ability and talents. Leave a papa, leave a mama. Ek en jy kan niemand leer om God se wil en God se wysheid en God se manier te soek as ons nie self weet waarna ons soek nie. Wie het dit met wie dit al gebeur? Hy loop in die huis rond soos 'n brullende leeu. Liefie, wat soek jy? Ek weet nie. Ek soek nou so lank, ek kan nie meer onthou waarna soek ek nie. Accuraat hulle sê vrouens soek beter as mans. Nie op 'n manier nie. Nie op 'n manier nie, sê Willem. Hoe moet ek my kind leer om God se wysheid te soek en om God se wil te soek as ek en jy dit nie eers doen nie? Deuteronomium 6 vers 5 tot 11. Ek lees in die Engelse vertaling. Hy sê: You shall love the Lord your God with all your heart and mind and with all your soul and with all your strength. You will love the Lord your God with your entire being. These words which I am commanding you today shall be written on your hearts and your minds. You shall teach them diligently to your children impressing God's precepts on their minds and penetrating their hearts with the truth ek en jy kan nie ons kinders red nie ons kan nie ons huweliksmaat red nie maar wat ons kan doen is ons kan dat die liefde wat ek vir God het hulle leer In weis, so in and you shall speak to them when you sit in your house and you when you walk on the road and when you lie down and when you get up and you shall bind these signs these as a sign on your forearm on your hands and they shall be used as bands on your forehead You shall write them on your doorposts and of of your house and on your gates. Wanneer ek en jy die liefde van God om ons arms bind en op ons voorkoppe sit, word ons liefde vir God sigbaar in ons manier van dink en in ons manier van doen. En sodra my liefde vir God in my manier van doen en in my manier van dink sigbaar word, sal dit 'n imprint in my vrou, in my man en in my kinders se lewens los wat hulle harte gaan penatreer sodat hulle iewers op 'n plek kan kom waar hulle ook daardie liefde soek. Wat 'n voorreg en wat 'n verantwoordelikheid. Net soos daar dinge is wat ons kan doen om ons kinders te leer om om mekaar te lei en om vir mekaar te wys wie Jesus regtig is kan daar dinge wees wat ons doen of toelaat wat struikelblokke in ons kinders of in ons huweliksmaat se lewens is jy sien en en hierdie het ek daai aand gehoor toe toe pastoor Jan my vra om hier te kom bedien met hierdie konferensie het ek duidelik gehoor hoe die Here vir my sê een ding moet jy besef jou godsdienstigheid staan in die pad van jou lewensmaat en jou kinders se verhouding met my. It seems like we can be religious about a lot of things, maar godsdienstigheid stel niemand voor aan die regte Jesus nie. Godsdienstigheid stel niemand voor aan die regte Jesus nie. Godsdienstigheid sit eintlik in hulle pad. Ek lees 'n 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 brief wat 'n ou skryf in die Washington Post. Hy sê my ma en my familie is bitter kwaad vir my. Want hulle het gehoor my dogtertjie, 4 as ek reg onthou, my seentjie 2 of 1, my seentjie 1 ja. Ek en my vrou het besluit ons gaan hulle nie doop nie. Oh, we're not going to go there now, so okay. Ek dink ek het nodig om oor dit te praat nie. Hierdie ou sê ons het besluit ons gaan hulle nie doop nie. Sy ma het vir maande nie met hom gepraat nie. En op 'n stadium het hy en sy ma hierdie gesprek. Ander mense sê kom jy doen jou kinders se oneer aan om hulle nie te doop nie. Jy beroof jou kinders van 'n groot seën om hulle nie te doop nie. Ek stem nie met alles saam nie. He. Hulle min of meer 'n punt beet. Maar hier's wat hierdie ou sê. I said, so me and my wife made a decision, and we told my mom that we would prefer to raise our kids agnostic. Because I grew up religiously, and it's just fake, it means nothing, and it's empty. Ek sien iemand het godsdienstig geleef en 'n kind gedwing om godsdienstig te leef. En dit het gemaak dat hierdie kind besluit het: Hierdie is nie hier vir my nie en ek gaan nie my kinders hierdeur sit nie. Godsdienstigheid staan in die pad van ons kinders se vooruitgang want godsdienstigheid stel hulle nie vooran wie Jesus reg is nie. My en jou aanstoot staan in die pad van ons kinders en ons huweliksmaats se vordering in hulle geestelike lewe. Want jy geweet met wie praat jy eerste as jy bitter en ongeskik en bedroef is? Met jou vrou. En jy hoef net 3 aande in die week teenoor haar negatief te wees vir die aanstoot wat jy geneem het omdat een of ander iemand een of ander iets gedoen het. Ek is 'n 9, ek is 'n vredemaker. Ek gaan nou regtig nie vir julle sê uh julle is immatoure soos die mense wat julle seer gemaak het. My disbaar. <laughs> kan ek vir jou vanaand sê ek het met jong mense gesit by jeugkampe. Dan gaan selfs ek met hulle oor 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 die groot moeilikheid in hulle lewe en meeste van die tyd is jong mense se probleem. Pastoor, my pa is in hierdie selle by die huis as wat hy by die kerk is nie. En ewe skielik sit pappa se godsdienstigheid en verhinder die kind om Jesus te ontmoet vir wie Jesus reg is. Ek het aanstoot geneem en ek is kwaad en ek het agtergekom. Kyk, ek het nou die dag aanstoot geneem by Homefare. Ek het jammer gesê vir hulle en vir die Here. Ek sukkel nog om myself af voor te vergewe want ek was 'n slegte voorbeeld. En wie is dit nie so? Doen jouself 'n guns. Wees 'n bietjie negatief teenoor een of ander iets terwyl jou kinders by jou in die kar is en luister môre hoe praat hulle met hulle maatjies. Moenie dat jy ou aanstoot wat jy geneem het omdat jy 'n verkeerde persepsie van 'n situasie het, jou kinders beroof van die besef van wie Jesus reg is nie moenie dat jou gesindheid swak en sleg word nie want 'n slegte gesindheid is 'n verhindering in ons kinders en in ons lewensmaatse lewe om Jesus te sien vir wie hy reg is ek sê nie jy keer hulle dat hulle nooit by Jesus uitkom nie jy maak dit net frek moeilik vir hulle om daar uit te kom daai 94% van Christene wat die Here ontmoet het voor hulle 18 was, is ek seker daarvan, het God op een of ander wonderbaarlike manier ontmoet of op een of ander manier was daar iemand wat hindernisse uit die kinders se pad uitgestap het. Hiervoor jou vanaand staan 'n pastoor omdat 'n ouma gebid het. Want het jy geweet gebed verval nooit. Maak nie saak hoe lank terug jy om gebid het nie, hy verval nooit. Want hy buig neer om te luister wanneer ek en jy praat. Sodat hy ons uit die modder kan uithaal. Moenie dat jou gesindheid 'n struikelblok word in jou geliefdes se lewe nie. Pastor, hoe maak my gesindheid skoon? Hierdie is 'n bonus, dit was nie in nie, maar dit kom hierby. Dankbaarheid is die yskas waarin jy jou gesindheid vashou. Dankbaarheid ek moet dit neerskryf. <laughs> ja, kan ek 'n penjie? Dankbaarheid is die gesindheid, ag, is die yskas. Kom die perfeksionis nou uit. Dankbaarheid is die yskas waarin jy jou gesindheid vashou. As jou dankbaarheid minder word, gaan jou gesindheid vrot word moenie dat jou gesindheid in die pad staan van jou geliefdes om uit te vind wie Jesus regtig is nie. Wanneer jy jou lewe om jou kinders laat draai, hier is bietjie kwaai. Wanneer jy jou lewe om jou kinders laat draai, word jy 'n verhindering in jou kinders se lewe. Lot toe dat jou kinders sien dat jy Jesus meer liefhet as vir hulle. Want hoe meer sigbaar jou liefde vir Jesus word, hoe meer duidelik gaan hulle Jesus sien vir wie hy reg is. Die beste geskenk wat ek en jy ons kinders kan gee, is om dit vir hulle duidelik te maak ek het Jesus meer lief as vir jou. Ons ware liefde vir God stel ons kinders op vir groter, vir beter en vir beste. As ek en jy God liefhet met ons alles en ons wys vir ons kinders dat hierdie verhouding lewendig is, dat dit nie 'n godsdienstige ding is nie. Ons wys vir ons kinders dat ek nie as gevolg van omstandighede 'n frotgesindheid gaan hê nie, want ek hou aan fokus op wie hy is en dit vul my hart met dankbaarheid. Ek set op my kind vir beter, vir beste, vir groter as ek verseker dat my aanstoot iets is wat ek dadelik na nou hom toe vat en sê Here, praat met my hier oor, want ek dink ek het die verkeerde perspektief beet. Voordat ek 'n muur bou van hierdie aanstoot, wil ek met u praat hieroor. En wanneer ek en jy God se stem begin hoor in situasies, dan begin ons ons kinders vrymaak vir dit wat hy oor hulle lewens sê. Jy sien as God eerste in jou lewe is, kom redding na jou huis toe. Jy dit geweet? Jesus loop sa gees hoor Jesus kom, sa gees was 'n tollenaar, hoof van die tollenaar, 'n skelm, 'n dief, 'n ou wat ander mense se geld gevat het. Skatryk man Sagieus besluit hy klim in die boom, Sagieus klim in die boom, hy sit in die boom, hy wag want hy wil Jesus sien. Jesus loop tot reg onder die boom. Hy sê vir Sagieus: "Klim uit, ek eet by jou huis vanaand." Ek eet by jou huis vanaand. Terwyl Jesus en Sagieus en sy disippels stap, dit was altyd vir my die skariestes ding van ons. As Jesus vir mense gesê het ek eet by jou huis vanaand dat hy 12 ouens saamgebring. Ek eet vanaand. By Mariska se huis, daar's plek vir 12 mense om saam met my te gaan. <laughs> o, oh, net 12? <laughs> daar's plek, maar daar's nie kos <laughs> nie. En ek gaan nie myne met julle deel nie. So gaan koop McDonald's. Terwyl Jesus in sy gees wegstap, kyk mense en hulle sê, "Hoe durf hy saam met so 'n mens stap?" Kom by Sagese se huis. En terwyl hulle sit en eet, gebeur daar iets in Sagese se lewe want ek wil jou vanaand sê, as jy met die regte Jesus ontmoet, verander iets. As jy besig is met 'n Jesus wat niks in jou lewe verander nie, is jy besig met 'n godsdienstige Jesus en jy's besig om in die pad te sit sodat ander mense nie die regte Jesus kan ontmoet nie. Want as jy met die regte Jesus ontmoet gebeur iets inskielik, gebeur daar iets in sy geeselike lewe en hy maak hierdie stelling. Hy sê, "Here, ek gaan vir almal dit wat ek gesteel het teruggee en ek gaan dit wat ek het verkoop en ek gaan dit vir die armes gee." En Jesus sê, "Redding het vir hierdie huis gekom." Kan ek vir jou sê wanneer God God word in jou huis, kom redding vir die huis. Wanneer geld God is in die huis, moenie verwag dat jou kinders die regte Jesus maklik ontmoet nie. Ek is so dankbaar, een vir 'n ouma wat vir my gebid het. Voordat die Here my geroep het, het 'n ouma gebid vir haar kleinseun wat in die voltydse bediening gaan staan. Die tweede ding waarvoor ek bitter dankbaar is, is vir 'n pa wat my die beginsel geleer het dat God voor geld kom. Want my ouma wat gebid het en my pa wat tiende gegee het, het my gehelp want hulle het so hier en daar 'n bietjie hindernis uit my pad uit geskuif sodat ek die regte Jesus kon ontmoet daar's soveel moontlikhede hoe ek en jy struikelblokke vir ons kinders kan verhinder sodat hulle met die regte Jesus kan ontmoet Ek wil net weer sê een van die moeilikste struikelblokke vir 'n kind om te oorkom is wanneer die mense wat hom moet help die struikelblok is. Die moeilikste ding vir 'n vrou om haar Jesus om Jesus te ontmoet vir wie hy regtig is, is 'n man wat dit vir haar moeilik maak. Omstandighede kan dit nie so ty maak soos wat jy dit vir jou vrou kan maak om met Jesus te ontmoet nie. Jesus het gesê moenie hulle verhinder nie en het gesê laat hulle na my toe kom. Ek leer by Abraham, by Isak en by Jakob 'n baie belangrike beginsel van hoe ek hulle bring. Ek het nou baie gesê oor hoe ek hulle verhinder. Ek wil net so vir 'n oomblik met jou gesels oor hoe bring jy jou kinders, jou geliefdes na Jesus toe? Abraham ontvang 'n belofte van God. En Abraham het 'n belofte van God ontvang en hy het dit baie duidelik aan Isak oorgedra. En as jy deur Genesis gaan lees, dan sal jy sien Isak het daardie belofte gevat en dit baie duidelik in 'n seën wat hy oor Jakob uitgespreek het, oorgedra. En Jakob, aan die einde van sy lewe, het hy al sy seuns en sy twee kleinseuns geseën, en toe hy by sy seun Juda kom, toespreek hy dieselfde belofte wat Abraham oor Isak uitgespreek het en Isak oor Jakob uitgespreek het, toespreek hy daardie belofte oor Juda uit. Dawid Die einde van sy lewe, praat hy met sy seun Salemo en in 1 Kronieke 29:18 sê hy: "Geen my, gee my seun Salemo terwyl hy vir hom bid, 'n dieel hartige begeerte om U beveelë gebooie en beginsels te gehoorsaam en om hierdie tempel te bou." Hier is vir my die mooiste stuk van hierdie vers: "Waarvoor ek al hierdie voorbereidings getref het. Jy het gelees in die Bybel dat die woord van God sê ek en jy is die tempel van die Heilige Gees. Kan ek vanaand vir jou sê dis my en jou verantwoordelikheid om die voorbereidings te tref sodat ons kinders 'n huis vir God kan wees. David het al die voorbereidings getref. God het vir hom gesê jy gaan nie die huis bou nie. Jou seun gaan En daarom bid hy vir Salomo, Here, gee hom al sy hartige begeerte om u beveel, u gebooie, u beginsels te gehoorsaam en hierdie tempel te bou. Kan ek jou vanaand kom vertel? Kan ek jou vanaand kom sê? Ons het aan die einde van ons sangdiens gesing. Take me into the holy of holies. En something with the call of fire, nou kan ek nie onthou nie my lubs Wanneer ek en jy in God se teenwoordigheid inkom, is dit om sy stem te hoor. Ek en jy hoor sy stem sodat ek en jy kan sê wat hy sê. Shaun Bos, ek sê net of Pastor Jan Sonbos maak 'n stelling en hy sê profetiese woord is die duidelijkste aksie van liefde wat ek en jy kan. Ek lees 'n stelling wat hy maak. Hy sê, "You may not know me and you may not like me, but there's a God that loves you. And by the time you meet him, you forget you ever met me." Ek wil jou uitnodig of jou uitdaag vanaand om nie net seker te maak dat daar nie hindernisse in jou kinders en in jou huweliksmaat se lewe is nie. Ek wil jou kom uitdaag om seker te maak dat jy nie die hindernis is nie. En dan wil ek jou kom aanmoedig om in die heiligste van heiliges in te gaan. En in plaas daarvan om met hom te praat oor wie jy dink jou vrou is. In plaas daarvan om by hom te kla oor wie jy voel jou man moes gewees het al teend die tyd. Jare ek werk nou al 42 jaar aan hom en dit het net nog niks gehelp nie. In plaas daarvan om met hom oor hulle te praat. Shh, bly so 'n bietjie lank genoeg stil sodat hy met jou oor hulle kom praat. Want Paulus kom en hy sê ons kan almal profeteer. Hy sê eintlik advance dat jyle in tale spreek in 1 Korintiërs 14 vers 5, maar nog liewer dat jyle profeteer, want hy wat profeteer is groter as hy wat in tale spreek, of hy moet dit uitlees sodat die gemeente gestig kan word. M manne Jou gemeente is by jou huis. En dis tyd dat jy in God se teenwoordigheid tyd spandeer sodat jy by Hom kan hoor wat Hy van daai vrou sê, wat Hy van daai kinders sê, sodat jy profeties inspraak in hulle lewe kan lê, le. want dan is jy besig om die struikelblokke uit die pad uit te vat en die pad reg te maak sodat hulle die pad kan stap wat Hy sê hulle moet stap. Wat sê God se gees vir jou? Paulus het nie gesê Jesus nie gesê dat die, dat die gees gekom het om toekomstige dinge te kom vertel nie. Het Paulus nie geskryf aan Romeine 8 dat dit die gees van God is wat ons help wanneer ons swak is, wat ons help bid nie? Wanneer laas het jy vir jou man, vir jou vrou, vir jou kinders gebid terwyl jy die Heilige Gees toegelaat het om jou te sê wat om te bid? of klaar ons eerder. Maar hoekom ons eerder? Here, ek kom nou na u toe. Ek gaan vir u 'n paar goed sê wat ek nie vir haar kan sê nie want sy kan dit nie handle nie. Ek gaan dit vir u sê en dan moet u dit vir haar sê. Dis ek het nog nooit dit gebid nie, maar dit dink mos nou Jare, u weet as u net verander, sal alles beter gaan. Ouers wat godsdienstig is. Mans wat met 'n verkeerde gesindheid leef. Mense wat 'n gebrek aan toewyding in hulle lewe as 'n leefwyse het verhinder ander om Jesus te sien vir wie regtig is. Ek lees iets baie mooi, sê parents who treat church as optional should never be surprised when their children teach Jesus that to treat Jesus as unnecessary. Kom ek lees hom net weer. Parents who treat the church as optional should never be surprised when their children teach Ag tred tred Jesus as 'n noodsaaklikheid want as ek kerk as as opsioneel hanteer dan leer ek my kinders dat Jesus nie nodig is nie. Terwyl my gesindheid, terwyl my godsdienstigheid, terwyl my negatiewiteit, terwyl al hierdie dinge 'n verhindering in my geliefdes se lewe kan wees. Is profesie die manier hoe ek hulle aktiveer om Jesus te ontmoet vir wie hy reg is. Profesie aktiveer jou vrou en jou kinders om te droom, om te hoop, om die vreugde van verhouding met God te beleef. Ons gaan in sy teenwoordigheid in om te hoor wat hy sê. Hek het dit het, dit het my lewe verander in die laaste jaar. Ek gaan nie soontoe met 'n shopping en 'n grocery lys nie. Ek gaan soontoe en ek sê hiersek. Here, ek kan u besig. Ek praat nie baie aan nie. Ek is nie 'n um, iemand wat baie praat nie. Ek is eintlik iemand wat min praat. Ek ehm um, hou by kruisbesty vir pastoor Jan Wakker tot 12:00 in die aand terwyl ek na al sy stories luister. <laughs> Ek gou 'n wakker want ek praat hom wakker. Ek moef julle sê julle pastoor het baie keer nie goeie maniere nie. Hy het al aan die slaap geraak terwyl ek besig was om vir hom iets van Jesus te vertel. Ek ek, ek praat baie. En hulle wat my ken, weet dit. Maar een ding wil ek vir jou sê. Die beste ding wat ek in my lewe geleer het is om te gaan sit en te sê Here ek het baie om te sê maar dit beteken niks want ek het nodig om te hoor wat u sê Ek kan vir u kom baie vertel oor al die bekommernisse wat ek oor my kinders het, oor die oor die begeertes wat ek vir my kinders het, oor die bekommernisse wat ek vir my vrou het, oor die begeertes wat ek vir my vrou het, maar Here, ek wil eerder net kom stil bly en hoor wat u sê, want dan raak u my lippe aan met 'n koel van vuur en as ek dan praat, dan sê ek nie wat ek sê nie, dan sê ek wat hy sê en Reinhard Bonke het gesê, God's words in my mouth is just as powerful as God's words in His mouth. So dis tyd dat ons God se woord oor ons kinders uitspreek. You're not only a parent or a husband, you're a prophet. Mark Patterson sê sê say die volgende in 'n boek wat hy skryf. Hy sê Jewish philosophers did not believe the prophetic gift was reserved for a few select individuals. They believe that becoming prophetic was the crowning point of spiritual development. It was the the natural byproduct of spiritual growth. Ek verstaan dit. Want hoe meer ek groei, wat anders is geestelike groei as om God se stem duideliker te hoor? En as ek hoor wat hy sê en ek sê wat hy sê, dan profeteer ek. Dis hoe maklik dit is. Prophesy is not to predict the future we review prophecy is not predicting the future it is creating the future through prayer and proclaiming what god has already said groot verskil wil jy die verhinderings die hindernisse uit jou kinders se so lewens uit jou man uit jou vrou se so lewe uitverwyder een maak seker as jy wat in die pad staan he. 2. Hoor wat God sê en begin dit sê. Jou huwelik voel vir jou of hy in die modder is. My broer, ek vra jou baie mooi, hou op om met jouself te redeneer oor wat jy van jou huwelik sê. Dit moes nie so gewees het nie. Snert. Ek het nie eer een gekies. Nonsens. Daar was 'n ander een vir my. Do nie. Miskien is dit my sekretaresse. Now hy's. Hou op om met jouself te praat oor wat jy dink hier in hierdie modder aan die gang is. Because when I cry out to him, he bends down to listen and he pulls me out of the mud. Dis tyd om te hoor wat God van jou huweliksmaat sê. Dis tyd om te hoor wat God van jou kinders sê. Ek vra hierdie laaste vraag, ek is amper klaar. Vir wie was die belofte in Handelinge 2? Vir wie was die belofte in Handelinge 2? En in die laaste daar spreek die Here, "Sal ek my gees op, sal ek van my gees uitstort op alle vlees?" En julle seuns en julle dogters sal profiteer. Hoe moet my kinders profiteer as ek hulle nie leer om sy stem te hoor nie? Hoe moet ek hulle leer om sy stem te hoor as ek nie sy stem kan hoor nie? Hierdie is die belangrikste ding. My grootste begeerte is Here, as daar een ding is wat ek my kinders wil leer, is dit nie om moet gelde werk nie, is dit nie om suksesvol te wees nie, is dit nie om, om ryk te word nie, is dit nie om hart te leer nie, is dit nie al hierdie goed wat ek hoor ons ons kinders moet leer nie. Here, my begeerte is een ding, ek wil my kinders leer om U stem te hoor. Want die dag toe my dogtertjie dogter Sy's matriek ja. Die dag toe daai dogtertjie gebore is, ons het in die kar geklim en gejaag drie gar toe. En 12 ure daar gesit. <laughs> ja, dit het appens. Dit gebeur met die eerste een, moenie nou laag as jy nie hierdie storie verstaan nie. Gejaag en 12 ure daar gesit en op pad soen toe, toe sê ek vir my vrou, "Hoorie, dis tyd dat ons 'n naam kies." En my vrou sê ek weet wat sy haar naam. Ek sê, "Ag, hy gaan tot by 3 tel dan sê jy." En toe sê sy 1 2 3 en toe sê ons albei Tufini. Want ek het iewers gelees Tufini beteken manifestation of God. En dis 'n profetiese woord wat ek elke dag oor my kind wil uitspreek. Ek het stadiger ry hospitaal te Mozander. want ek wou nie 12 ure daar sit nie. Tots ek 3 minute te laat amper. Want hy is 12 minute later gebore. Dit <laughs> was skerry. Maar ons het voordat hy gebore is geweet sy naam is Zander want God het gesê he will be a defender of men. Wat sê God vir jou oor jou, jou vrou? Wat sê God vir jou oor jou man? Wat sê God vir jou oor jou kinders? Hy sal sy gees op alle vlees uitstort sodat jou seuns en dogters sal profeteer, sodat jou jongelinge sal gesigtes sien en sodat jou ou mense sal drome droom. Kruisgenerasie Middelburg. Hier is 'n woord wat die Here my gegee het vir julle. I'm rising up a new generation of young kids. That will lead revival into this church. I will use the children, I will use the children to make my kingdom visible in this city. Remove the obstacles now, activate the children in this church through prophetic prayer. and encourage them with real love this is not a church for young people this is not a church for old people this is a church for God's people this is a church for all people terwyl ek hier voor staan nee terwyl ons hier in die bidkamer is vir die diens Wanneer ek my oë toemaak en ek sê Jesus Here Willem sê huwelike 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 en nie wil ek toe nou weghardloop want sien ek 'n beeld terwyl ek daar sit hoe hulle een vir een hier in hart loop en soos wat die kinders daar van agteraf in hierdie gangetjie afkom kom die wolk van God se heerlikheid saam met hulle sodat die groot mense bietjie val en bietjie lê sodat hulle nie diens kan doen nie sodat die kinders se bietjie kan doen wat God wil doen God is bringing revival into this church for this city and is using the children remove the obstacles Sageria 8 vers 4 is so mooi vers, jy kan dit merk. Of dit neerskryf, hy sê this is the lord of hosts old men and old women will sit in the streets of Jerusalem. Each man with his staff and his hand becomes uh with his staff in his hand because of his advanced age. En dan sê die volgende stukkie, and in the streets of the city will be filled with boys and girls playing in the street en terwyl ek dit lees maak ek dit my gebed Here mag hierdie gemeente 'n plek wees waar ou mense kom sit om u teenwoordigheid te ervaar en te beleef en mag hierdie 'n plek wees waar kinders speel speel herlewing veroorsaak want Jesus het gesê bring hulle na my toe want die koninkryk behoort aan hulle Maak seker dat jy jou hemelse Vader daagliks dat jy sy stem daagliks hoor en maak seker dat hy elke dag jou kinders se name hoor. Bid vir hulle. Onthou een groot waarheid: hy is die perfekte Vader. Hierdie het my so bevry. Die ander dag, ek sit in die kar en dan soveel goed wat gebeur en my stemmetjie bewe soms as ek aan 'n ding en ek het net hierdie hierdie bewoe ervaring in my van daar soveel goed wat ek vir my kinders wil doen wat ek net voel ek kan nie ek kan nie is goed dat ek vir Zander kan doen en as goed wat ek nie vir hom kan doen nie is goed dat ek vir hom kan koop en as goed dat ek nie vir hom kan koop nie dan is goed wat ek vir Tiffany kan doen en as goed wat ek nie vir haar kan doen nie ek kan nie vir haar besluit nie ek kan nie vir haar kies nie Maar ek dank my Vader in die hemel. Hy's 'n perfekte Vader en hy gee vir hulle alles wat ek hulle nie kan gee nie en hy doen vir hulle alles wat ek nie vir hulle kan doen nie. Want ek vat die ek is net hier om die hindernisse weg te vat en te hoor wat hy sê en profeties in hulle lewe in te spreek. In hulle lewe in te spreek. In hulle lewe in te spreek. Die gebede wat ek en jy vir ons kinders bid verval nooit nie. God soek manne en vroue wat saam met hom groter en beter gaan droom vir hulle kinders. Hana kom in die tempel in sy ween en haar lip bewe. Elly dink sy's dronk. En hy sê forwaar dink jy Dunië en Anna sê ek stort my hart voor my God uit. Anna bid vir 'n seun. God gee 'n profeet. Mariska bid vir 'n dogtertjie. en God gee 'n agent wat atmosfeer verander wanneer hy beweeg. God gee 'n aanbidder wat van so groot af vir hom sal dans en sal draai. Sy bid vir 'n dogtertjie, God gee 'n aanbidder sê en pastoor Jan bid vir 'n dogtertjie. God gee 'n kind wat op 'n jong ouderdom in 'n vertrek sal instap en die atmosfeer sal verander omdat God teenwoordig sal wees because she will be born with a heart of worship. En waar sy gaan sal sy na sy stem luister en sy sal hom aanbid in die atmosfeer sal verander oral waar sy gaan daai seën is seker ek was in my lewe nog nooit so oortuig dit het goed 'n seentjie wil gebruik om 'n kragtige evangelist te wees nie. God has placed the power of healing miracles in that boy's hands. Verwyder die obstakels. Begin profeties in Edward se lewe inspreek en vat hom saam as jy fisies bid. Ach, Johan, jy's so oulik. Jy is die lig in my lewe. God's bringing revival to this church. And he's not going to use you. He's going to use your children. He's going to use you to clear the way and to speak prophetically. Jy sien, as die pastoor dit doen, kyk die dorp op 'n manier daarna. Ja, dis nou weer een of ander pastoor wat een of ander iets. Maar as die kinders begin bid en siekes word gesond. <laughs> gaan niemand wonder hoe besig hom te werk nie. Dan sit nie 'n pastoor wat een of ander ou betaal het om in 'n kiste klim, hy sou my baie moes betaal. Het, om in 'n kiste klim en op te staan nadat hy vier keer hard geskree het en dan betaal hy hom as hy uitgeklim het en dan sê, "Woo! Ons het 'n mooi videoetjie gemaak, ons gaan nou trend op YouTube." As kinders begin wonderwerke sien omdat hulle bid, gaan almal sê dit is God. Ek vra jou mooi moenie dat jou godsdiensdigheid in die pad van jou kinders staan nie. Staan uit die pad uit dat hulle die regte Jesus ontmoet. Moenie toedaat dat jou slegte gesindheid en die aanstoot wat jy geneem het in jou kinders se pad staan nie. Sorteer dit uit en maak vir hulle 'n pad om die regte Jesus te ontmoet. Kom in sy teenwoordigheid, hoor sy stem en sê wat hy sê van jou vrou, jy gaan haar baie lief hê na dit. Want wanneer God profeties met my begin gesels en ek dit begin uitspreek, gaan sy hart van liefde my hart word en dan gaan jy jou vrou baie liewer kry as wat jy ooit in jou lewe in jou eie krag sal hê. Begin oor haar spreek wat God sê. Hou op om vir die Here te sê, Here, hierdie man ek het nou 6 jaar probeer om hom te leer hoe om toiletpapier terug te sit as dit op is. Kan u nou asseblief oorvat of sy ma stuur? Nee, moenie Step back and allow God to speak his word through you. Here, thank you that you amazing is. Dankie vir u goedheid en u guns. Dankie dat u elke dag met my wil praat. Dankie dat ek na u toe kan kom in elke omstandigheid en in elke situasie en kan weet dat u is daar om my stem te hoor, maar u is ook daar om uit te antwoord en my terug in my te lei. Ek eer u. Dat u jy vanaand Here ons net kom help het om te om te besef ek kan nie in die pad staan nie. Ek moet eintlik die aktiveerder wees wat God se woord uitspreek. En Here, ek bid vir papas en mammas. Ek bid vir manne en vroue om u stem te hoor en te begin om u woord oor hulle maats uit te spreek, om u woord oor hulle kinders uit te spreek. Here ek bid dat u mense sal help om te besef ons is nie net ouers nie, ons is profete. Ons is nie net huweliksmaats nie, ons is profete en dat ons sal begin sê wat u sê. Dis my gebed, Here. In Jesus naam. Amen.